Daar is hy. Goeienaand, Chris. Goeienaand. Hoe gaan het daar met jou, Pella? Lekker, my bro. Ek het een lekker naweek gehad. Dit was, weet jy wat, was awesome naweek. Van verlede week was die weer die hele tyd. Toe die naweek kom, toe kon ons braai, papie. So ek het een baie lekker naweek gehad. Ek weet, ek en jy het lekker hard gewerk verlede week. So, yes, het was lekker om een bietjie te kon relax. Een paar movies te kyk, saam met die goose, jy weet. Ja, ek weet, 100%. Ja, en ek het vandag meeste van die dag in die waanhuis of die garage gewerk, yeah, om te die klatter en al die dingetjes en so aan, en yes, wow, dis nie pret nie, ek sit hier so, ek is moeg, ek is sat, maar hey, ons het vir vinnig gevaan nie, die ou Protea vinnige bouler, the king, man, die legend, ja, wat een voorreg, het ons vandag met hom in die, ons huis atelier, ne? In ons huis atelier, dat is hy. En meeste van ons meeste van die onderhoud gaan vanavond in Afrikaans wees. So kom ons groet die mense. How's it Kenneth Jones, die Engelse mense, and how's it Ali Kalambi, one of our UFC fighters. There you go. So wow, ons het 'n paar mense al in die huis. Yes. Maar kom ons gaan na die ding toe waarvoor almal wag vir vinnige Fanny. Welkom Fanny, hoe gaan dit? Dat is hy goed en self. Baie goed, dankie Fanny, ons wil net van my en Chris, baie dankie sê dat jy tyd gemaak het om saam met ons te kom kuier in ons splinternieuwe YouTube en Facebook kanaal, SI Bros, dit is 'n nuwe program en ons wil dit so vinnig as moontlik groei, so net baie yes, dankie dat jy ons kom, saam met ons kom kuier vanavond. Ja, is wonderlik, 'n nuwe mediums wat half evolueer uit hierdie systeem uit waar ons nou is, ne? Hierdie grensetijdperk, daar is baie nou aan dink en nuwe idees wat opkom en hierdie musiekkonserte wat ons so kyk en 'n paar sent betaal, is eintlik wonderlik om te sien hoe mense aanpas. Definitief. Dit is so eenvoudig, wel dis nie so eenvoudig nie, maar so maklik om ons eie klein ateliertjie by die huis te bou, want ek het hier luidsprekers, ek het 'n mixer, ek het my DJ toerusting, ons het die oorfone, hier so alles, en daar sê, ons kan ons eie klein radiostasiekie begin, of video kanaal wat ons net ja, mense kan praat, en ons het baie pret hiermee. So ja. Al wat anders is, dat julle ons in die werklike lewe sien, lyk julle omtrent 12 kg ligter as wat julle nou lyk, maar verder ek beloof jou, ons is eintlik 12 kg meer, ons al twee. Ja. Dit is net ons wangetjies wat ons so maar laat lyk, hoor. My baard steek myne weg. Ja, nee, definitief, dit steek my vekies word weggesteek deur hierdie roesrooi baard, ne? Ja. So, Fanny, vertel ons 'n bietjie, hoe gaan het daar by julle by die huis met hierdie lockdown en hoe het hierdie wêreldkrisis julle beïnvloed so ver? Wat doen julle? Wat hou julle self besig? Hoe hanteer julle die kinders? Wat doen julle? Vertel ons 'n bietjie. Nou, ek het 4 jong kinders wat tussen 8 en 12 jaar is. Yes. Wat natuurlik 'n handvol is, maar die lekkerte daarvan is ek bly op 'n plot. En as jy op 'n plot bly met 'n foofie slide en gelukkig al die lekkerte van cricket nette en 'n tennisbaan en 'n poolkamer en 'n cricket museum en al die dinge wat lekker is wat 'n ou so oor die jare by mekaar gemaak het, is dit eintlik baie lekker en gesellig om eerlik te wees. Ek het vir oupa en ouma 'n huis gebou hier op die plot en ouma is nog saam met ons op. So, dit is eintlik 'n wye groepering van liefde en so bietjie leed so nou en dan natuurlik om die kinders wil draak wat hy ou hier so geniet en is eintlik 'n baie groot voorreg. Dit is wel interessant om die stories te hoor in 'n half die hele alles wat jy hoor om jou in oënskou te neem en te besef dat hy ou eintlik verskriklik bevoorreg is om in 'n groter as 'n klein woonstelletjie te bly. En dit maak die lewe natuurlik in hierdie tyd verskriklik maklik en die moeite werd, om bietjie meer tyd saam met die mense te spandeer wat jy voor lief is. En eintlik baie meer as net jou familie bietjie oor te dink. Al die extra's wat 'n ou altyd koop of spandeer op of tyd wat 'n ou mors, dink 'n ou ook aan. En as 'n ou so bietjie seker akademies word rondom hierdie tyd, dan kom 'n ou nogal by baie vrae uit wat vir jou nuwe antwoorde gee, wat het nie sou gegee het 6 weke, 7 weke terug nie. Ja. Dit is definitief waar. So Fanny, ons het nou 'n bietjie vroeër vanmorgen gesels oor behalwe nou dat die kinders hulle self kan besig hou met die foofie slides en die cricket en so aan. Wat as ouers doen julle om seker te maak die kinders
se opvoeding en skoolonderrig bly voortgaan, dat die kinders gestimuleer word en reg groot gemaak word, dat hulle nie heeldag voor YouTube of Facebook of hulle speletjies soos Roblox en so aan. Ek weet van my kinders speel die speletjies elke nou en dan. Wat doen julle aan julle kant om die kinders net aan die gang te hou en te stimuleer? Dit is eintlik maar 'n voortvloei van wat eintlik die laaste tyd by die huis in elk geval gebeur. Ek het onderwys geswat. Ek kom uit 'n onderwysfamilie uit. My pa was een van die 2IB's, amper kan jy maar sê, onder die minister van onderwys, minister Klaas uit daai jare terug. Iemand wat 'n groot rol gespeel het in opvoeding, wat verder gestudeer het met 'n klomp grade en 'n klomp diplomas by, en seker die rede hoekom hy in die hoofkantoor geëindig het. Die feit bly staan, daar is sekere curriculums wat 'n mens moet volg. Daar is sekere hulp wat gebied moet word. As 'n ou enigszins jou mense 'n bo redelike kans te gee om suksesvol te wees. Net om by lees te begin, ek onthou hoe my pa ons almekaar gesmeek het en reg gesien het as ons nie gelees het nie. En ek was een van 5 kinders gewees en dieselfde word nou toegepas. En jy weet, in daardie moes jy probeer lees op 'n plaas waar ek groot geword het in die Vrystaat, wat bitter moeilik was. Om gaan voeltjies toe en pan toe stap en rivier toe stap en gaan kyk om help die mense en wat ook al op die plaas gebeur het, 'n groenteplaas daarby. Maar 'n voortvloei van omstandighede is maar eintlik wat hierdie grendeltyd vir my beteken. Die kinders lees nog, ons is nog steeds besig met akademiese se eintlik wil ek sê daar's 'n balans. As daar 'n balans is, dan is dit nie God se water wat oor God se akker loop nie. Ek is 'n bietjie streng wat kom by videospeletjies. Ek het dit glad nie by my huis nie. Die plot is groot vir die kinders om hulle self te geniet. Hier en daar geniet hulle 'n telefoon met 'n paar goedjies op, nou en dan as dit in die aand is, wat hulle op kan speel, maar verder hou hulle self besig deur die dag. En iets wat 'n werklikheid is, Christenier, is dat ons baie keer as ouers skuil agter hierdie videospeletjies en al hierdie tipe ek wil sê vermaak by die kinders geniet, net om hulle uit jou hare uit te hê, in plaas van om te bemoei, in plaas van om saam 'n boek te lees, saam 'n bietjie wiskunde te doen, saam 'n bietjie bal te skop, saam balle te pas, van 'n rugbybal regdeur tot 'n cricketbal, tot 'n tennisbal, maak nie saak wat dit is nie, om hulle moet te mobiliseer buitekant. My kinders het weer vandag met die fietsryery hierso in die erf, het ek hulle gewys hoe om daai plastiese goedjies in die speker vas te maak, dat hy soos 'n motorfiets klink. Soos 'n jumper klink. Ja, dit is 'n jumper klink. Hulle het nader aan sommer halve twee liter borrels daar tussen die wiele ingedruk, dan met die hore raas daar. Dit is daar in die mal geword, maar hulle is nie die verder gevat as wat ek het gedoen het. Maar die tyd is eintlik nogal goed gebruik op hierdie stadium, en wat werklik wonderlik is dat 'n ou kwaliteit tyd spandeer. Natuurlik. In plaas van net 'n vinnige hallo en nag en aandete en volgende oggend weer aan die gang en die kinders gaan hulle pad, die vrou gaan haar pad en ek gaan my pad. Weet jy wat, Vannie? Miskien kan ek jou actually 'n baie goeie vraag vra. Ek is sit met 'n 14-jarige Down-syndroom meisiekind. Sy is high functioning en ek en mama is ons bly in 'n klein woonstel. Is 'n klein huis. En ek kry dit baie moeilik, want sy kort ongoddelik baie stimulasie. En ek en sy doen videootjies, want sy love YouTube en so. So ek en sy sit video's op YouTube, en ek probeer verskillende maniere kry om haar te stimuleer, want die hoeveelheid stimulasie wat sy nodig het om nie freaking mal te raak nie, of ons mal te maak nie, is redelik baie. So miskien kan jy vir my of moontlik die hele land 'n paar tips gee oor watse reëls het jy waarop jy kan bly om hulle so te stimuleer en om ook daai education op hulle af te kry. In die eerste plek is die internet is by ons. Al die inligting is daar. Alle fasette van opvoeding, alle fasette van mobilisering, van wiskunde regdeur tot wat die vakke ook al is. En natuurlik as jy kyk na jou dogter en jy gaan Google en jy gaan vind uit wat 'n ou kan doen met hierdie kinders en hoe 'n ou hulle kan stimuleer, jy sal verbaas wees wat jy gaan kry. Ek is definitief die ou wat die antwoorde het nie, maar
een klein beetje moeite, een klein beetje navorsing, een klein beetje belangstelling, een klein beetje specifieke tijd om een specifieke ding te gaan navorsen, geef je wonderlijke antwoorden. Net vraag stellen wat je op je internet kan krijgen. Levendige onderwijsprogramma wat aangebied wordt door individuen rondom specifieke problemen binnen in een curriculum. Dit is, daar is legio geleenthede wat die internet vir jou bied om een mens kundiger te maken. En die realiteit is, Chris, yes. Kun jy op binnen die raamwerken van redelijkheid, met andere woorden, binnen die raamwerken van gemiddeldheid met jou dochter, of is jij in die omgeving al na succes toe, wat jou optreden betreft, en jou pogings betreft, en jou navorsing betreft, en jou extra remediering, wat jy al so bietjie al belang gestel het, of is jy al iemand wat absoluut puristisch is, wat al in die uitnemende wereld, wat hierdie onderwerp betreft, in beweeg. Nou, jy sal die ou wees wat hy antwoord het. Jy sal die ou weet of wees wat weet of jy redelijk optree, suksesvol optree of uitnemend optree wat jou dogter se stimulering, mobilisering en alles betreft. Daar is 'n ontsettende sterk gemiddeldheid onder ons allemaal. Daar is 'n ontsettende drijf van redelijke optredes. Ons onderwijsstelsel by die skole is om die redelike kind een redelike kans te gee om een 40, 50, 55%er te word. Ja. Ek praat nou van een redelike kans te gee. Yes. Nie op suksesvolle 70, 80 of uitnemende 80 plus 90 toe nie. Alles wat na 55% of wat na 50% gebeur by jou kind, wat sy punte betref, is wat by die huis gebeur. Dit gebeur in die school nie. Mag een onderwijzer moet een kind 65 of 60% te vat. Hier is nie sy werk nie. Het is jou werk by die huis om my stimulering toe te pas, mobilisering toe te pas, die curriculum te verander, om na volgende vlak van optrede te gaan. Dit is precies wat ons sportmannen gedoen het, wat door successe bereik het. Daar is horde sportmannen wat beter as ek was, ooreenkomstig die tyd. Die groot verskil, ek het een baie sterk akademiese pa langs my gehad, wat my gemobiliseer het om na die volgende vlak van belangstelling, die volgende vlak van oefening, die volgende vlak van uitvind hoe belangrijk krag en krag uithou is, die volgende vlak van dieet, die volgende vlak van soepelheid, en natuurlijk dan, wat die technische vlakke betref, by die rechte mense uitgekryp, die rechte tye in my lewe, waar ek ver bo die redelike persoon, die redelike kriketspeler geleenthede gekry het, om beter te kan doen, en beter te kan word. Ja. Terug aan jou onderwerp, jy sal weet, weet jy wat, ek dink daai is die perfekste antwoord, want baie van ons ouens hou nie daarvan om te hoor, of jy dit reg doen of nie, maar ek dink al ons old school ouens, wat een bietjie ouer is, ons kan mening vind in jou woorde daar, so wat jy sê, want ek weet, ek is een ou plaaskind, ek het ook op die plaas groot geword en so, en jy moes jou geleenthede skep self, en ons ouers, ek bedoel, as een koshuiskind het, kan ek onthou dat, daar was een gesonde competitie by die koshuis om altyd beter te kon doen. En ek dink, dis precies wat jy nou sê, is as een ou die balans kry by die huis, en dan skep jy dit vir jou kinders ook. En ek gaan beslis een bykie van jou wysheid vat daar so en dit toepas, ek beloof jou. Dit is baie interessant natuurlijk as jy jouself vergelyk. Ek dink vergelykings is een van die waardevolste systeme rondom ons. In vergeleke wat jy vir jou kind nou doen, in vergeleke wat die mense, especially people listening now to us, what they doing for their kids, what their parents did for them, doen ons meer as wat ons ouers vir ons gedoen het, of doen jy minder as wat jou ouers vir jou gedoen het? En dit is eigenlijk heel eenvoudig, Chris. Weet, in een school is daar net so 2-3 oukies wat potentieel loskakel kan wees in een ouderomsgroep. Wie is die kinders? Die kinders met die wonderlikste talente van die wereld nie. Dit is die kinders, pa bereid was om onder die palle te gaan staan, en die bal wat aan mekaar skeef hop, terug te skop vir die sientjie, en weer te probeer palle te skop, of drop, of pleis. En dan spook en spook met die kind vir 4-5 maande lang, totdat hy dit begin recht kry, en dan is het nog steeds die pa, wat voor oefeninge en na oefeninge bereid is om haar by die school onder die palle te staan, en die bal terug te skop. Daar is die 2-3 pa uit 80 of 100, wat bereid is om dit te doen. Daai kind word 'n loskakel. Yes. Of hy nou rond is, of hy nou lank is, of hy nou maar is, die pa wat die kind weer palle toe te skop, is die ou wat aan die einde van die dag gaan palle toe skop. Want daar is moeite gedoen. Met ander woorde,
Is dit een redelijke pa? Of is het een succesvolle pa? Of is hierdie pa, beweegt hij in die wereld van uitnemendheid in? En als hij nou volhou met die uitnemendheid, en hij begint samen met die kind te help om vinniger te worden, en hij laat hem samen met 100 meter atleet te oefen in die ochtende voor school, al hardloop al om met 10, 20 keer weg, dat hij dit voor 2 jaar, 3 jaar doen, dan gaan hij ook al ookies begin vang later aan, en so goed word, want hij is bezig om meer te doen als enig iemand anders. Jy specialiseer nie met jou kind nie, maar jy geef jou kind een redelike kans om beter as allemaal te wees, om beginspanne te maak. En dis baie interessant, die werk nou van te veel specialiseer met jou kind. Wat doen ons in die akademische wereld? Die ou wat sy gods water oor gods akker loop, en die kind is een 40, 50, 55% of die ma wat nou begin aantekeninge maak, en extra vak, ach, extra vraagstelle uitwerk, 2, 3 dagen voor die toets, al die aantekeningen 3de, 4de keer deurgegaan het, dit is ook ons nou maar wat specialiseer, als jy praat van mense wat hulle, wat dink hulle specialiseer. Ja. Hoe kom doen in die akademische wereld, maar ons doen het in die sportwereld. Dit is ook om jy min sportmannen kry, en dit is ook om ek amper vir jou wil sê, het is eigenlijk makkelijk om een goede sportman te worden. Die ouders net bietjie belangstel, en bietjie moeite doen, en as er nie tyd het daarvoor nie, dan is het een kwestie van verafrichting betaal. En als daar nie tyd is, geld is om het te doen nie, daar is ontzettend baie wat jy in die achterplaats kan regkry met die kind, voor of na oefening, of by die huis. Jy weet, ek kan nie meer saam met jou stem nie, maar ek wil uitvind by jou, Fanny, want jy ken ook die ouwe garde, en dan ook, ek seker, jy sien hoe die jonger mense met hulle kinders is. Onder jou mening, denk jy vandagse ouwers doen meer moeite as wat ons ouwers gedoen het? Of is dit ek nog steeds een baie unieke ding onder families? Ek dink ons is kundiger. Ek dink die wereld is kundiger. Kom maar geef vir jou een voorbeeld. En ek wil een vinnige voorbeeld vir jou geef. Yes. My kind is by een laarskool Henopspark. Nou Henopspark, yes, onder 11 cricketspannetjie is een baie goeie cricketspan, wat nummer 1, 2 en nummer 3 altijd in die provincie is. Ja. Maar die ander ouderomsgroepen by die school sukkel met cricket. Ja. En ek was by Indaba gewees, waar ons probeer planne maak het om die cricket naar die volgende vlakte te vat, en statistiek was op die tafel gesit van waar al hierdie spanne lê, en hoe swak die skoolse cricket deels daar word, en is dus voor die deur gegooi van te min faciliteite, te min cricketnette, te min africhters, nie goed genoeg africhters nie, nie privaat africhters, ja, enzovoort, toe stop ek die bus, toe sê ek, manne, wow, bietjie, kyk na die onder 11 span, hoekom is hulle tweede in die provincie? En weet, hoekom is hulle tweede in die provincie? Toe die kinders, wat my kind in Kluis was, 6 jaar oud was, toe sit al die ouders op die podium, toe sit ek tussen hulle. Ja. Toe sê, Fanny, kom sê gauw vir ons een paar woorde wat cricket betref. Jy het al een ouer kind gehad wat cricket gespeel het hier by die school, wat baie goed was. Vertel ons gauw hoe kry jy het reg. En ek het daar die gospel versprei, dat as jy wil hê, jou kind moet goed doen in 'n tegniese sport, dan moet hy 'n privaat africhter hê. Hy moet iemand hê wat vir hom gooi, of 'n pa wat vir hom gooi, of 'n ma wat die bal masjien skiet by die school, of 'n ma wat vir hom onderarm gooi, wat ek nou al gesien het in die school, of hy moet by 'n privaat africhter wees, en die R90 en die R150 moet maar betaal word per sessie, want in 1 3-kwartier sessie is omtrent 20 oefeninge se waarde wat jy kry uit 1 sessie uit. En daai span het 7 kinders wat privaat africhting kry. Met ander woorde, hy spandeer meer as ander, en ander spandeer minder as ander, ander is het net die paas wat in die nette gaan balle gooi, en die kinders help. En die rede laat ons onder 11 span, die tweede in die provincie is omdat hy geluister het na 'n bietjie kennis, potensiële kennis buitekant, en daai kinde het die hele persepsie van 'n tegniese sport na die volgende vlak toe gevat, en ewerskielik sit ons met 'n goeie span. Ja. Nou mense, almal wat luister, en almal wat nou sit in pyns oor wat gedoen kan word. En wat ek net te vir jou gesê, is presies waar daar oor het gaan, daar is soveel kennis wat nou beskikbaar is. Ja. Ons hoef nie in sekuriteit toe te gaan nie, ons kan selfs 'n vraag vra op Siri rondom dit, en daar gaan het lomp antwoorde vir jou uitspring, van wat jy kan doen, hoe om 'n kind te help, om 'n goeie toetsgooier, 'n goeie verspringer, 'n goeie gewigstoter, of 'n goeie wiskundige, of 'n goeie geskiedenis, of 'n aderskunde, akademiese kind te maak. Wat nog van rugby, wat nog van sang, wat nog van klavier speel, wat nog van alle instrumente speel. Ja. Daai kennis is beskikbaar. En al wat ek vra, is dit so maklik om ons self op te lei, ons self slimmer te maak, om nie Gods water oor Gods akker te laat gaan,
soos wat baie keer in die geval met ons ouers was. Yes. Wel, weet jy, die een punt wat ek wel uit die tyd kan vat, waarvan jy nou praat, is, daar is ouers wat kan geld gooi na hulle kinders toe, en dan is daar ouers wat die tyd kan spandeer met hulle kinders. En ek dink, baie ouers wat geld maak, doen nie moeite om die tyd te spandeer met die kinders. Soos wat jy sê, dit maak saak wat sy kinde die kind het nie. As jy net die belangstelling toon, om daai, dis soos om 'n plant te groei, as jy dit net gaan water gee, dan sal hy groei. Ja, dis interessant, net om vir jou idee te gee, die oukies begin billietjie rugby speel mos, en dan gaan hulle na groter rugby toe, as hulle yes. wat per tackle rugby is. Weet ja. dat op onder 8 vlak, kry jy sientjies, wat nie die bal rechts mooi kan uitpas nie, en ook nie links mooi kan uitpas nie. Dat ja. het vat, gaan bietjie enige iemand wat nou luister, en jou kind is 6 jaar oud, gaan vat ja. jou sienkie, gooi net 50 balle, ek praat van net 50, nie 30 ja. of 40, 50, en sê vir ja. hom, nou moet hy het story spin, rechts om, binnen yes. 30 balle gaan hy het recht kry, en ja. vraag hom nou om het links om te gooi, en dan gaan hy verkeerde kant te gooi, dan wys jy hom, en binnen 30 tot 50 balle, spin hy om links om, dan kan hy links ook pas. Kinders kan nie eers balle pas nie, want die pas nie met die kinders balle. Kinders dis die reine waarheid. Die bal raakskoppie, Wie hoe makkelijk is het om een kind te leren om een rugbybal te skop? Je gaan koop 10, 2 rand ou tennisballen in enige pankjeswinkel of bij je tennisafrichter, en ja. laat die kind die tennisballen skop, en geef hom een rugbybal daarna, dan sien jou skop hy kind een rugbybal. Yes. So, ongelooflik hoe een mens vinnig die kinders kan mobiliseer om vaardiger te word. Net bal, ek het 'n dogter gehad wat doof was, en sy is tevens nou nog, en sy het 'n cochleaire implanting gekry, sy is heeltemal ja. doof in die oor, en net omdat ek met haar extra balle gespeel het, en netballe gegooi het, die netbal gegooi teen die muur, dat hy hop in een box, of teen die muur links gooi, en links, met ander woorde, speelietjie speel, teen die achterkant ja. van een netbal, het sy ja. met SA netbal gespeel in gewone skole. Met ander woorde, na matriekjaar was sy SA netbalspeler geweest. Ek het dan wow. nooit op een netbalbaan probeer leer om netbal te speel, maar ek het vaardigheidsoefeningies gedoen, teen die achterkant van my huise muur, waar sy ja. die bal links kon vang, rechts kon vang, en van my teen die muur gooi, ook links of rechts kon vang, waar ons die percepties van die kind verander het, van om die bal te vang, en dan in die lucht van my die bal terug te gooi. Sulke yes. type speel, wat speel, dis nie specialiseer nie, die kinders, as jy by die huis kom, greep jy aan die broekspijpe, kom pa, ons gaan gooi balle, kom ons gaan ja. speel. Nou, dit is die ouers, wie sy kinders goeie sportmanne is, wat hulle so mobiliseer. Ongelukkig, is daar natuurlijk baie keer die jongste in een huisgesin wat die beste sportman is, want daar is 3-4 kinders in die huisgesin wat ouder is, of 2-3, en hulle speel vroeger met die boetiekie, hy kry meer stimulering, en dan word hy ook een goeie sportman, sonder dat ouders regtig een rol gespeel het daar. Yes. So daar is definitief die kinders spelerij ook wat een groot rol speel. Maar ernstig, ja. as ons na sukses en uitnemendheid toe gaan, ja. het jy een uitnemendelike ouder nodig, of jy het een uitsonderlijke mobiliseerder nodig, wat jou ouders mobiliseer, om privaat africhting te kry, of om acties te doen, of om nieuwe systeme uit te werk, wat die huiswerk betref, of leermetodes. Dit is wat jou kind na die volgende vlak toe gaan, dit gebeur nie net by die school, en by die huis gebeur. Ja, en jy weet Fanny, dit is so waar wat jy daar so sê, en jy hoef nie multimiljonair te wees of een mens met een baie groot agterjaar nie, want ek weet, toe ek een kind was, daar was een laarskool naby aan my, dit was een Engelse laarskool, en ons het die rugbybal of die tennisbal of die cricketbal gevat en ons het daar gaan speel, die naskool het oopgebly tot ek dink 5 uur die middag toe, en al kan jy nie daar nie, ons bly in omgewings wat parke het, so, en tennisballe is goedkoop, soos jy sê, rugbyballe by Pick n Pay is, jy kry die goedkoop 100 rand bal, wat nie te duur is nie. Al wat jy moet doen, jy moet net daar hier na die tyd met die kind gaan speel, bal daar 50 balle, skop die bal, so mense jy het dit al hoeveel keer gehoor, ek het dit al orders keer gehoor, nie, ek het nie tyd en sulke goed, as jy nie tyd gehad het nie, sou jy nie huis toe gekom het nie, dit is letterlik en dan kry jy persoonlik as 'n volwassen mens ook 'n bietjie oefening in plaas van om die heel dag voor die rekenaar te sit en die heel dag te werk. Jy kry niks oefening nie, die bloed vloei nie ordentlik nie, nou speel jy met jou kind, en soos jy sê, 'n pa wat 'n uur elke dag met sy kind speel en hom groot maak, word 'n springbok. 'N pa wat voor die TV sit en flip en wat ook al kyk op TV is, deesdae, sy kind
word niks. Hy, ja. Dit is, dit hang alle, want die kind, die seun, die vrou, hulle mimiek hulle ouers. Een seun wil soos sy pa wees, want sy pa is sy held. En dit is dit is. As sy pa fantastische, fenomenale mens is, soos jy een cricketspeler of wie ook al is, dan gaan die kind in mimiek, want van kleins af is jy sy held. En dit is ek reg as ek sê, dit is wat jy vir ons hier gesê het so ver vanavond. Ja, ek dink die realiteit is een klein bietjie moeite, maak een verskrikkelijke groot verskil. Yes. Een klein bietjie En dan praat ek nie eens van liefde nie. Dan, of net technische sportsoorte of enige sport. Ek praat van die liefde wat gekweek kan word tussen jou en die kind. Wat 10 keer sterker en 10 keer beter is, omdat jy moeite doen. Weet jy, ja. Weet jy hoe makkelijk is het om by enige ou se huis aan te kom en net een hond wat daar is, bietjie te kielie, bietjie te krap en sy kop te wryf en net so bietjie aandag te gee. Ek praat van 15, 20, 25 sekondes, daai hond loop die hele tyd achter jou aan. Sy rijde waarheid daai. Het jy dit al gesien? Nou, ja. Jy doen met een kind. As een kind nie achter jou aan wil loop nie, dan is hy nie so lief vir jou so wat hy moet wees. Jy ja. Moet juist doen wat buitenkant nie normaal is, jy moet hom stimuleer, jy moet dinge doen wat lekker is vir hom. Ek het nou, omdat ek weer plot is, ek die swysmachine nie goed uitgehaad vandag, en ek het 8-jarige sienkie, wat saam met my geswys het. Nou maat, ek weet nie, ek het nog nie gesien dat sy oor brand nie, maar hy het 'n paar keer, maar die man swys al, hy het sy eie stoeltjie gemaakt, en wie hoe lekker is het vir hom nou, om te wys dat hy sy eie stoeltjie gemaakt het. Ja. Well, sorry man, is het die stoel, is het die stoeltjie waar die pleister op hy duim gekry het? Ja, ek het dit is die grinder, ek het my vind van my vinger gegrind vandag. Dit is maar die feit bly staan, net daai 20 minute wat ek en hy 'n paar stukke yster aan mekaar geswys het en vir my stoeltjie gemaak het, gaan daai kind onthou tot hy 80 jaar oud is. Ja. En dit is klein moeites wat verskriklike liefde kweek. Klein moeites wat die nodige empatie kweek in 'n familie wat 'n mens nodig het as dinge swaar gaan. En, en nooi die mense uit om net so 'n bietjie buite die boks te dink. Net om so klein bietjie wyer te gaan as wat die redelike mense. En ons moet tog redelikheid. Ja. Ek wil dit net verduidelik. Redelikheid het ons allemaal ingeforceer. Die redelike pa staan nie onder rugbypale nie. Die redelike pa gee nie vir die kind 'n gat om te boor in 'n stuk hout voor hy 10, 12, 15 jaar oud is nie. Hierdie kinders van my koop gereeld vir hulle spykers, hulle allemaal het hulle hammertjies en hulle het al hulle vingers raak geslaan en hierdie losstukke hout hier by die huis is daar al seker 5000 spykers ingeslaan. Die redelike pa het die tyd vir sulke nonsens. So met ander woorde, ons moet begin buitenkant redelikheid beweeg in die rigting van sukses, in die rigting van uitnemendheid, om die kinders te mobiliseer, om goed te doen wat vir hulle lekker is, dat hulle ook jou in die broekpyp begryp en sê, pa, kos gaan maak nog 'n kruis. Toe dit nou paas naweek was, het al, ek het die 4-5 sientjies by my gehad, 2 extra, van die familie en omgeving, ons allemaal het houtkruise gemaakt. Hulle het hulle eie houte gaan saag, hulle het hulle eie spykers geslaan, en hulle eie natuurlijk geverf, omdat wat een gemors, my garage muur is raak geverf, soos hulle geverf het, maar hulle het hulle kruise hier dier die plot gedra. Nou, die moeite wat nie gepaard gaan, lekker stywe rug en een seer jip, die aand, het toch vir my die lekkerte gegee om het op video te hee waar hierdie kinders elke ene sy eie kruis maak en saag en gespook om hy saag om hy ou deur te saag. So, eindelijk is daar ontsettend baie moeite wat hy ook kan doen. En hierdie hele grendeltyd wat ons nou inbeweeg, maak hierdie deure oop. Maak hierdie dinge moeite werd om deel van te word, want ewerskielik is daar tyd om dit te doen. Ons hoef nie die hele tyd flieke te kyk en voor die televisie te sit nie. Ons kan goed gaan ontdek en gaan herontwerp in die graad, wat jy ook al daai, van goed wat reggemaak moet word, regdeur tot iets wat geskep is, al is het net 3-6 stukkies staal wat aan mekaar geswys word om 2-3 kruisies te maak, vir die paar wat er voorbij was, wat jy vir iemand kan gee met 'n gat deurgehoor wat hy teen sy muur kan ophang en die kleer ver wat hy wil ver. Dis die ritme verloop. Is wonderlik om te sien wat hulle vermoëns eintlik is as 'n ouer dit net blootstel aan hulle. Yes. Wel, weet jy wat, Fanny, terwyl jy en wat jy nou vroeger gepraat het, ek weet, toe ons kinders was het baie makkeliker om gaan na 'n parkie toe te gaan met jou pelle en ons kon daar speel, en ek weet, die tyd het nou so verander,
'n ma en 'n pa wil nie meer hulle kinders, jou kinders kan nie meer op die straat loop nie. En ek weet hulle kry ook nie meer, die kinders kan nie meer na 'n parkie toe gaan, tensy hulle oud genoeg is, wat hulle actually na 'n parkie toe kan gaan nie. Maar hulle kan nie meer eens gaan saam met hulle maatjies speel en maatjies maak soos wat ons gemaak het toe ons jonger was nie. En ek dink dit verg even meer, dit dwing ons as ouers om meer tyd te spandeer saam met ons kinders, juist omdat hulle nie meer dit kan doen nie. En ek dink dis elke ouer se eie persoonlike vraag wat hulle self moet vra is, gaan ek die tyd saam met my kind spandeer? Want ek weet daar's 'n klomp ouers wat dit, soos wat jy gesê het, dis maklik om net man gaan speel met jou iPad of gaan kyk 'n fliek of something. Ek dink die groot gevaar is onthou ons is ek wil amper sê gediertes wat hou daarvan om te doen wat jy aangewoond is, jou eie verwysingsraamwerke te gebruik wat jy aangewoond is. We are creatures of habit, ja. As jy na elke verwysingsraamwerk gaan kyk, kom ons praat nou maar net byvoorbeeld van wat jy en jou pa saam gedoen het, dan is daar regtig 'n verpligting by ons om meer kreatief te wees, want jou pa het vir jou en jou ma het vir jou 'n spesifieke kennis vlak gegee. Dit is jou werk as ouer, is jou werk as individu of as groot mens, om ooreenkomstig die tyd wat jy was met jou pa, jou kind in 'n beter posisie te hê. Nou ek weet vir 'n feit, die dag as ek my kop gaan neerlê en ek gaan doodgaan, gaan ek rustig doodgaan, want ooreenkomstig doen ek meer vir my kinders as wat my pa vir my gedoen het en wat my ma vir my gedoen het. Want dit gaan nie oor geld nie, dit gaan oor kreatiwiteit, dit gaan oor 'n klein bietjie moeite doen om terug te gaan na verwysingsraamwerke wat jy het en dit dan oor te plaas na die kinders toe en sê ek wil hê my kinders moet 'n klein bietjie meer doen, want ek het meer kennis nou as wat my pa gehad het as gevolg van die kennis wat hy vir my gegee het plus die nuwe wêreld wat in ons in die omgewing is. En ons het nie plotte nodig en plase nodig om kreatief te wees nie. Ja. Ons het doodeenvoudige telefoon nodig wat op die internet kan gaan en gaan kyk wat so wonderlike taakies 'n ou kan doen om jou kinders meer kreatief te maak. Jy weet, as die ouers praat van talente. Weet jy, talente is seker die grootste ewel woord wat gebruik kan word. Enige een van ek weet Renier is nou 'n haan onder die henne, so hy seker 'n paar kinders wat heen en weer is. As ek net een van daai kinders van Renier kan nader trek en ek kan hom gaan blootstel aan so 'n bietjie kuns. Met ander woorde, en ek praat nou sommer van hier verneek die ding nou af, maar kom ek wou wat die kinders kry om so 'n prentjie te teken en te begin skilder en van daar af te betaal vir 5 lesse R100 of R200 gaan kos en is R1000 wat jou kos oor die volgende 4-5 maande. En ewers het hierdie kind 'n moerse talent ontwikkel vir kuns. Yes. En jou kind is talentvol. Nie talentvol die man, dit is kreatief opgetree. Is moeite gedoen deur die ouer, mobilisering wat die ouer gedoen is om vir die kind vir 'n paar kunstklasse te stuur en dan op die internet te kyk wat en hoe en waar jy nie die geld het as jy nie die kunstklasse wil betaal nie. En ek sê nou oor 4 jaar skilder daai kind pragtige skildery. Ja. Nou sê hulle kind het moerse talent. Dis ons is man, dit is mobilisering. Die leweer het vir ons almal 'n brein gegee om te ontwikkel en vaardighede wat 'n ou kan ontwikkel in 'n ou se eie stelsel. Hoe meer jy gaan probeer doen, hoe beter jy word. Jy kan vir my enige jong rugby speler gee wat net rugby speel op skool en as hy so 'n bietjie liefde het en hy staf genoeg wat hy op skool in die derde span ook kan doen, dan spesialiseer daai kind vir 4 jaar in rugby na skool, laat hy gaan gym oefen 'n halfe dag, laat hy gaan lynskop en skop as 'n skrammie byvoorbeeld vir 'n uur en 'n half 'n dag pa subsidieer, want hy moet dit vir 3-4 jaar doen. Dis wat ons op universiteit doen. Hy moet hy oefen saam 100 meter atlete in die oggende, wat hulle 10 400s hardloop en 15 200s hardloop en in 20 100s hardloop en hy eet sy eier en hy gaan oefen saam met sy spelers in die agtermiddag. Laat hy dit vir 4 jaar doen. Oor 4 jaar sê ons almal hierdie kind het 'n verskriklike talent hier geleer gekry. Nonsens man, het ons almal talente gegee, dit is die ontwikkeling van 'n talent, dit is die spesialisering van die buitekant die redelike man se gedagtes en persepsies, 'n bietjie navorsing wat gedoen kan word, en daai ou tel 15, 20, 25 kilogram se krag op,
verloor die ou vette wat hy gehad het, hardloop vinniger, want hy oefen al vir 4 jaar saam met 100 meter atlete, boom, Yes. faf, hier sit Ja. nog een skram af, wat een gewone skram af was by Watergloof Hoërskool hier om die draai, nou is hy ewigskielike springbok. Ja. Nie een van ons, hy is ons klein skrammie, hy is ons paaltjewagter gewees by Watergloof Hoërskool. Hy het besluit, hy wil specialiseer in rugby, en een paar ouens het hulle arms gebyt en gedink, hy gaan het nooit reg kry nie, en 4 jaar, 5 jaar later, boom, daar gaan hy, word hy een springbok. Dit is syver, graadswat, doktersgraadswat, meestersgraadswat, wat maak of jy springbok gaan word, iemand wat vastbyt het, iemand wat een curriculum volg, iemand wat in die milieu geplaas word van uitnemendheid, wat net so kan uitskiet, en een prachtige kunstwerk kan skilder oor 4, 5, 6 jaar. Nou, dis waar tyd inkom, dis waar ons as ouers en as seniors net so klein bietjie buite kan die boks moet dink, om meer te doen vir ons mense om ons, as wat ons ouers vir ons gedoen het, en die verskil wat het gaan hê, gaan 'n verskriklike ripple effek veroorsaak. Ja, 100%. Fanny, ja, dit is baie goeie en baie wyse woorde wat jy nou daar vir ons gegee het, en ek kan sien die ons, die kommentaar van al die mense wat hier na ons kyk en so na jou kyk, geniet dit wat jy nou gesê het en stem 100% saam met jou, en ek dink daar het 'n paar mense nou 'n bietjie idees gekry ook oor wat jy vir hulle gesê het. En ek sien, net om bietjie van die gesprek af te gaan, ek sien een paar mense het een paar vragies, want wat graag, hulle wil bietjie oor jou krieke daar praat, as ek maar mag een paar vragies vra, as dit reg is met jou. Ek sien een vraagie op my skerm van een ouer paar wat vra, het Renier nie een skeermes nie? Ek het dit nie so raak gesien nie. Nee, Renier besit nie een skeermes nie. As Reinier skeer, dan sal hulle my nie toelaat op YouTube nie, want hulle gesê, nee meneer Smit, jy is een kind, gaan weg. en my vrou is baie lief vir hierdie skeermes. Ek kan al die ding hier, tot my, kyk daar, amper tot by my hare bring. Dis ek, jou baard, soos wat jou airline receipt, dan word jou baard langer, so dat jy kan altyd volhou. Ja, dat is ons moest daar prankie op YouTube, daar video wat hy rondgaan, wat hy ou sy baard, wat in plaas van die masker so te sit, sit hy sy baard so, en dan sit hy sy brille op, en daar sy gezicht word op skerm. So, sê weer? Wat is die type vraag wat van die mense vraag? Ja, soos ek sê, hulle wil bietjie cricket vra, en ons, die eerste een is van een Skotsman af, sy naam is Mr. Michael McLeod. So ek gaan hom aan Afrikaans lees, as jy hom dalk net kan, en wat ek sien, daar is een paar mense wat Engels is, wat graag ook, Yes. So ek gaan dit in Engels vra, en as jy het vir ons in Engels kan antwoord, en wie ook al in Afrikaans vra, sal ek het natuurlijk in Afrikaans vra. So Michael's question is, What do you think of the current Proteas team, and how would they do against, aside from your era, like your Alan Donalds, yourself, Jonty Rhodes, guys like that? How would they do against? We need to obviously probably talk Test cricket more than One Day cricket. We didn't play T20 cricket in our day. One Day cricket we did play, and I think T20 cricket has developed the game to the next level of performance when it comes to innovativeness. The way they play and the kind of shots they play. And I reckon our boys would struggle, obviously, with that. But test cricket-wise, Graeme Smith's era was a better cricket team. And you need to have a look at stats. You need to have a look at how many guys were in the late 40s and touching on 50 averages. That makes a big difference. Yeah. When it comes to averages in the bowling department, only Philander and Dale Steyn, with Rabada included now too these days, at an average that was on par with myself and Aaron Donald. Not too many other guys had good averages on the bowling side, but I think the spinners today are much better. They play more cricket. They've got more variations. They're more effective. They definitely bowl more balls, so they'll be more consistent. I don't think we'll be able to play test cricket even against the teams of, say, 4 or 5 years back. And 4 or 5 years back, I would like to include A.B. de Villiers into that side. That with Amla, both were up in the 50 averages and late 40s. There must have been 4 or 5 other guys too. Today, the boys are struggling. I must admit, you just need to go and have a look at the averages. It's only the bowlers that's good enough to play. And I'm only talking about Rabada at this stage. There's nobody else that's close to the likes of
bowlers that can be in the top five, six in the world at this stage. Only Rabada is close to that. So today's cricket is not as strong as it was 3, 4, 5 years back. And let's stick with that 5 years back team. They were much better than we were. Yeah. Well, I think that answers that question perfectly for Michael McLeod. Mike, now you know that die toppies kon baie harder speel as jy die jong laat hoor. just a quick one. One day cricket. I would have liked to have taken the boys on when it comes to 50 over cricket. We were very effective. At one stage, I was leading the pack on the rankings in the world in one day cricket. Obviously, with bowling, we had the like of Jonty Rhodes, Hansie Cronje, Gary Kirsten, a lot of guys that played wonderful one day cricket. At one stage, I think we played about 53, 54 games, and we won about 46 out of those. Yeah. That specific team, Pat Simcox, the spinner, and those Brian McMillan, Boucher in the team, that was a strong one day team. It would be an interesting game to play against them today if we could have the opportunity. I think they might pull through at the end because they've got a better stroke variation than we have. But that was a consistent bowling attack that we had with a lot of stroke players in one-day cricket, the 50-over games. I would have given us a 40% chance of beating the boys. Ons het vir Chris Swanepoel. Hy sê, hey, Fonny, wie was die kolwer wat jy teengespeel het wat jou die meeste opdrane gegee het? Dis 'n goeie vraag. Ja, as een klomp natuurlijk. Ek dink, jy het moeilikheidsgraad in die sin van iemand wat nie houwe speel nie, wat jy sikkel om uit te kry. Jy het een Michael Sluiter gehad, jy het een Hayden gehad, wat nie vreselijk baie houwe gespeel het vroeg in een loopbaan nie, dan jy hulle gesikkel om uit te kry. Jy het spelers gehad wat oorgeloop het, wat jy nooit kon vastspen om een plan te maak tegen hulle en een variatiebal te bal nie. Asdrood en Brian Lara is van die soort. Jy het een Tendulkar gehad wat van een kort van de lentebal af een vier kon slaan, omdat hy korter was as die ander spelers, Gary Kirsten, Pieter Kirsten, Jonty Rhodes is in die kategorie. So dan wat sy kategorie van praat, maar die meeste gevalle wat wegswaai balwerk betref, het die ouwens nogal baie respect gehad vir een wegswaaier en jou half deur gesien meer as enig iets anders. En dit het gemaakt dat hy ouw moet planne maak om ouwens uit te kry. Die War Brewers was baie, baie goed gewees. Hulle was bitter om teen te gespeel het. Hy ouw met die naam van Sidhu, van India, jy kan maar na sy rekord gaan kyk, een ongelooflike moeilike speler om uit te gekry het in die ou dae, ook groot rekord, wat in die 40-50 gemiddeld is. Van die moeilikste, as ek het nou so vinnig moet sê, Brian Lara en Azharuddin van India, wat die Indiese kaptein op een stadion was. Yes! Ja. Okay, dat was een perfecte antwoord, dat weet ons, maar beslis ou Lara, ek kan onthou toe ek die games gekyk het, die Lara kon maar Joel ou, hy het ons baie hoofpynig gegee sinds hy games gekyk het. Weet wat verraad het Graeme Pollock enig vir ons, het toe ons in 3,94, 2,93 eerste keer begin speel, toe kom keier hy vir ons, en hy het reg uit ons gesê, on batting guys, do not just practice good balls, practice the bad ball, the person that hits the bad ball the most consistent for four will be the better international cricket player. Ja. Wyse woorde, baie wyse woorde. Brian Lara kon 'n swak bal vir vier slaan. Hy is 'n ou wat in nette was, interessant, dan gaan ons na die velde toe, dan oefen ons eerste, as jy by enige veld oefen, dan oefen al twee spanne gewoonlik op hy fasiliteite, as ons daar kom, is hy al klaar in die nette, as ons daar weg is, dan sit hy onder 'n boom, dan kom hy weer terug nette toe, dan gooi iemand weer vir hom balle, en dan begin hulle oefening na middag ete, en as ons die aand kom kyk, hoe lyk die blad by die stadion, wat nou voorbereid is en wat in meer en meer gras afgesny word, dan kom ons voorbij die netoefening, en sy nog steeds daar. Man. As hy voor ons daar gewees, na ons daar gewees, hulle oefening, en dan na hulle oefening, is hy nog steeds in die nette. Hoekom denk julle, was hy so goed? Meer talente gewees, of is dit 'n ou wat 'n obsessie gehad het, of 'n missie gehad het om die beste in die wereld te doen? 'N passie. En jy weet, dit is precies so, en het staan uit in alle type sport, as jy kyk na Formule 1, Michael Schumacher, Ayrton Senna's, hulle was daar, hulle was gefokus, dis al wat hulle wou doen, en hulle wou die beste gewees het. Ek gaan vir Ayrton Senna gaan quoteer, hy het gesê, if you see a gap, and then you don't take it, you're not a race driver.
As jy die gap nie vat nie, dan is dit nie, dan is jy nie passievol oor dit nie. En dit het by my altyd vasgestel. Ek wil iets bylas dan. Weet jy hoe belangrik is dit? In ons almal se lewe is daar ongelooflike baie gapings wat jy ook kan vat. En baie geleenthede wat verby jou kom. Die feit bly staan, as jy nie werk aan jou karakter, en jy werk nie aan jou persoonlikheid nie, en jy bemag jouself nie akademies goed genoeg om jouself reg te hanteer in die situasie nie, dan gaan jy daai gapings nie kan slaan nie. En dis waar mense agter, hulle hoop geleenthede kom na hulle kant toe, en hulle kry nie geleenthede nie, maar die ou wat sy karakter ontwikkel, wat lees, wat belangstel, wat sy persoonlikheid van so aard ontwikkel, dis die ou wat soveel geleenthede kry, dat hy nie eers alles kan gebruik nie. Daar is soveel gapings by hom, omdat dit die mense omsoek, hy kan net nie al die gapings naderhand mee vat nie, want sy lewe is al klaar te vol. Ja. So dit is verskriklik belangrik om te kyk hoe en wat ons met onsself kan doen, hoe ons onsself kan ontwikkel, en natuurlik wat ons kan doen vir ons kinders en ons mense om ons, om hulle na die volgende vlak toe te vat. Met ander woorde, waar jy 'n werklike africhter moet wees van die kennis wat jy opgedoen het oor die jare. Ek is nou 56 jaar oud. Ek sê nou vir jou, as ek die kennis wat ek nou het, kon gehad het as ek 26 of 25 of 30 of 35 of selfs 40 was, sou die lewe absolute lied gewees het. Hoekom vat dit vir ons so lank om hierdie kinders by mekaar te maak? Dit is eintlik onnodig, eintlik baie stupid. Dit is, en ek sien hier so ou Lawrence van die Heffer. Hy sê, goeie naand, Fanny. Kan jy meer praat oor die toets, toe Kepler Wessels nog kaptein was en siek was, waar Hansie oorgevat het? Het in jouself en Alan Donald het die Aussies uitgebal waar niemand julle kans gegee het nie. Ja, en dis van Lawrence op. 93, Lawrence, hy is iemand wat ek sê cricket ken. 93-94 het ons teen Australië gaan speel, die eerste keer wat ons 'n toetsreeks buiteland gaan speel teen 'n ordentlike span. Hulle was nommer 1 in die wêreld op daai stadium. Eerste wedstryd in Melbourne uitgereën. Dis my eerste wedstryd ook gewees. Ons is onthou my toetsloopbaan het begin eers op 29 jarige ouderdom as gevolg van apartheid. So ek het baie jare uitgemis. Maar ons het regtig, jy weet, 'n toets bestaan uit 15 2 ure sessies. Met ander woorde 3 sessies 5 dae in 'n ry. Ons het 11 van daai 13 sessies wat die toets gehou het, want hy het 2 sessies vroeër klaar gemaak. Ons het 11 van die 13 sessies verloor in daai toets, maar ons het nog steeds die toets gewen. Nou dit het 'n emosionele toets gemaak. Ek het baie paaltjies gevat in die wedstryd. Dinge het vir my goed uitgewerk omdat ek variasies gehad het in my balwerk en omdat ek 29 jarige ouderdom was wat al klaar al die tricks of die tryd geken het toe ek begin internasionaal speel het. En ons het Australië 'n lekker bloedneus gegee in Australië. En die wedstryd daarna om die reeks te wen was in Adelaide geweest. En ons moes net uitkolf om die reeks te wen. Ek het saam met Pieter Kirsten gaan kolf en 3-4 ure lank saam met hom gekolf. En nou Darryl Heer was die skeieregter. En dis waar almal hom so gehad het, omdat hy 5-4-5-6 LB's net so gegee het. Toe ek my paaltjie hiersoos by Teta die laaste dag verloor, van die vorige dag af, toe gee hy sommer 4-5 ouens net so uit en ons verloor die toets. En dit is hoekom hulle hom wou gestedig het in Suid-Afrika. Ons kon daai toetsreeks gewen het tevens. Maar dis lank en dit is goeie herinneringe en dit is 'n belangrike tyd ook in my lewe gewees, want ek weet nie of julle al na Donna Hoender se liedjie geluister het, en ek vra vir die mense wat nou dit wil gaan luister net hierna. Huge yes. Donna Hoender se One Moment in Time. Nou elke sportman, elke mens in sy besigheid, waar dit ook al is, soek daai one moment in time, wat jy battle het aan met jouself, waar iets moet gebeur wat die lewe vir jou makliker gemaak en wat vir jou naam gemaak. Nou daai wedstryd was nou my one moment in time wat ek ervoor gestref het, en ek het saam met baie cricketspelers gespeel vir baie jaar nog daarna wat nie nooit 'n one moment in time gehad het wat hom, ek wil amper sê, na die volgende vlak toe gevat het wat persepsie betref, wat bemarking betref, wat waarde vir die span betref, wat jou eie geloofwaardigheid betref. Daar is soveel fasette wat so 'n situasie speel. En ek het dit gehad in Australië, is wonderlik geweest. Is 'n voorreg geweest om aan daai toets te gespeel het en te kon bereik het wat ek bereik het. Daar is gevolg van 'n bietjie geluk en ook maar net deel wees van 'n stelsel. Wel, ons was baie bly jy was daar, want ons het baie hard gekuier na daai game.
Ek onthou dit definitief, ons het lank gekuier daarin. Ek gooi gou daai Dana Winters se liedjie hierso op ons feed dat die mense net die link kan kry. So daar yes. Sy kom. Dana Winters. Sy sing daai liedjie voor 'n gehoor van so 6 mense. Yes. Ek sê nie net 'n mooi vrou nie, maar 'n pragtige liedjie wat eintlik ontsettend baie beteken en ons kan almal 'n bietjie terugdink in ons lewe. Of het nou jou kind se geboorte was en of het nou jou vrou was wat jy mee getrou het, daai one moment in time, wat die ene was het vir jou gewees? Ja. Yeah. Wel, ek sien nie so ou Kenneth van die Heffer. Hy het 'n interessante vraag. Hy sê, "Fonnie, hoe groot was Brian McMillan se hande?" Wel, ek moet erken, alles van Brian McMillan is groot. Hy is 'n massiewe lang ou. Hy het gewas, hy's maar so 'n sentimeter langer as ek. Maar hy is 'n ou met verskriklike groot hande wat wonderlike vangskote in die glippe gevang het. Natuurlik ou met baie baie vermoëns, van tennis reg deur tot golf tot alles. Hy is 'n groterige ou wat sy sport geniet het, wat ouers gehad het daar in Carlton Wil wat hom gemobiliseer het en natuurlik gelukkig ook soos ek by tersiêre inrigting geëindig het waar ons geswat het en beter afrigting ook gekry het. Wonderlike spanmaat gewees. Wat om nou die dag raak geloop en hy lyk regtig 10 jaar ouer as wat ek lyk, maar ons is maar so jare wat verskil. Maar hy yes. Lewer aan die Kaap om seker 'n bietjie swaarder vir hy bo by my. Ja. Maar whatever jy doen van jou aan om te doen want jy lyk nog amazing. Ja, nee, weet jy wat? En ek sien hierso die mense sê dit is hulle geniet die geselskap sover hierso met jou van nie. Ek wil net gou-gou persoonlike storie vertel van waar ek vir jou ontmoet het die heel eerste keer. Ons was by Centurion Supersport Park. Nou voordat ek aangaan, die vraag wat Chris nou gevra het, hy was saam met my gewees daai dag toe ons jou die eerste keer ontmoet het. My pa het losie kaartjies gehad en toe sit ons daar en kyk die cricket en jy het nie gespeel nie. Ek kan nie onthou vir watse rede nie, maar vir een of ander rede het jy daar by ons kom sit in ons losie en jy het so baie stories vir ons vertel en dat ons heeltemal spoor verloor het oor die cricketwedstryd wat daar besig was om in die gang was, dat ons heeltemal alles verloor het en vir my, soos wat jy vroeër vanaand gesê het, daar is sekere dinge in die lewe wat uitsteek en wat jy vir altyd sal onthou en ek weet, Chris en myself en my pa, wat ook nou hierna sit te kyk, was dit 'n regte momentiese dag gewees om jou te ontmoet het as 'n groot sportsliefhebber en so aan dit wat het reg uitgesteek vir ons. Dit was en ek wil net van my kant af van Chris en wat ek sien hulle het privaat boodskap my op WhatsApp en sê ek moet net daarvoor dankie sê en daai storie gou-gou vertel. So ja. Dis hoe ons ontmoet het. Ja, ek dink jy sal onthou nie maar dit was seker 20 25 jaar gelede. Wat is jou pa se naam? Mornay Smuts. Hy het vir Mondi Packaging gewerk Anglo-America. Wat is hy nou? Hy ek dink hy's 10 jaar ouer as jy. Hy's 66 of 67 daar rond. Ja, geniet hom. Ek het my pa verloor op 78 en dit het 'n helse leemte in sy lewe gelos. So ek hoop jy is naby genoeg om nog baie kontak te hê. Hy woon in Pretoria. Moeilik. Daar's hy, vader, net vir jou. So dit maak hom moeilik met 'n man wat so ver bly. Hoor jy, ons kom nou baie vinnig teen einde van ons gesprekkie saam met jou. Van ek wil net kyk, Chris, sien jy ietsie nog een van die oulike vragies? Nee, ek sien nie ander vrae daar nie, maar ek het self vra wat ek het sal ek wat Hoi. in die lig waar ons vroeër gepraat het, net om terug te gaan oor jou passie oor ouers en hulle kinders vandag. Is daar enige woorde wat jy kan sê van nie wat jy dink elke ouer of hoor te hoor om want baie ouers gooi dowe oor as hulle moet hoe kan ek ou sê as jy moet inligting kry, gooi baie ouers se dowe oor. Maar is daar iets wat jy vir ouers kan sê wat miskien daai saad kan plant sodat hulle meer tyd saam met hulle kinders kan spandeer. Na alles wat jy al gesê het. Ja, ek dink dit is eintlik heel eenvoudig. Wat ek graag wil hê mense moet wegvat van hierdie gesprek af. En jy kan self besluit hoe waar dit is of nie. Ja. Ons almal weet wat die redelike ouer sal doen vir hulle kind. Ons almal weet wat die redelike pa en ma sal doen vir hulle kind. En dit is gewoonlik baie gemiddeld. As ons
enigszins glo dat die sukses wat ons kinders moet bereik in akademie, of die sukses wat hulle moet bereik met lopies wat hulle moet slaan, of paaltjies wat hulle moet vat, of balle wat hulle moet skop, of balle wat hulle moet vang op vleel, of heel achter, maak nie saak waar nie. As ons verwag dat die kinders die vaardighede by die skool moet aanleer, maak jy 'n reuse fout. Wat by die skool gebeur, is net om die gemiddelde kind een gemiddelde kans te gee vir deelname. Jy kan dat nog in rugby so boekie moves leer van een africhter, maar die fynere krag, die fynere fiksheid, die fynere extras, kom van die huis af. As het nie by die huis gemobiliseer, nie, gaan jou kind een gemiddelde kind wees in akademie, hy gaan een gemiddelde kind wees wat sy persoonlikheid betref, hy gaan een gemiddelde kind wees wat sy kreativiteit betref, hy gaan een gemiddelde kind wees wat sy sportvaardighede betref. En dan praat ek nie eers op die kultuurvlakke wat my pa ons laat deelneem met koor en met voordrag, om ons allemaal een geleentheid te gee, dat in geval ons prefekte word eendag, dat ons onszelf kan hanteer voor die mense nie. En dit is interessant, hoe die meeste van hoofseen en onderhoofseen en hoofmeisie en onderhoofmeisie op school was, omdat die ouers dit gemobiliseer het, die vaardighede, het gaan oor vaardighede wat ons leer, weg van die school af, by die huis. Yes. En as ons met ons besige lewe wat ons is, wat ander intriges veroorsaak, nie gaan tyd maak om dit te mobiliseer by ons kinders nie, as ek bevrees om te sê, dan jou kind dat nog meer gemiddeld wees as wat ons was, toe ons uit die school uitgekom. Yes. Ja, dis baie wyse woorde en baie ware woorde. Van ek dink ons gaan gou-gou nog een laaste vraagie so vat van die mense voordat ons naand sê. Ons is van Kathy Pitter af. As jy kon kies, wat sal jy graag wil hê, hoe moet die publiek jou onthou? Wel, ek is net, dit is vir my 'n absolute voorreg dat jy daai storie vertel het, dat ek by julle kom sit het. Daar is soveel sportmanne wat wegkruip, daar is soveel sportmanne wat nie hulle persoonlikheid wil ontwikkel nie, omdat hulle kans vergaat wil wees. Ek het altyd deel geword van geselskappe, ek het altyd deel geword van extra vriendskappe, jy moet meer vriendskappe maak op jou pad op, want op jou pad afdraan het jy die vriendskappe nodig in enige faset van ons allemaal se lewens. So ek sal definitief onthou word as iemand wat belang gestel het in mense, en ou wat vir my niks beteken het, en niks kan beteken en net so vriendelijk groet, soos wat die ou, wat my baie kan beteken, oor my pad gekom het. En ek dink, ek is baie bitter na by daan. Ja. Weet jy, Fanny, sorry, Denier. Nee, ek wat net gesê het, Fanny, wat die daar gesê het, is 100% waar. Dit is, want dis hoekom jy altyd in my kop uitgestaan het, van daai dag, toe ek weet nie hoe oud was nie, maar dit mens, dit het by my uitgestaan, en dit het altyd by my uitgestaan, en dis hoekom ek so graag, en, want ons het 'n paar keer na die tyd ontmoet, en ek en jy het al 'n paar keer saam gewerk, wat ons, dier my werk, Standing Ovations Entertainment, wat ek jou al 'n paar plekke gestuur het, vir praatjies en goeders, en dis hoekom jy, een van die mense is, wat altyd hier achter my kop geblei het, en dis behalwe vir jou fantastiese cricket wat ek mal oor was, dis ek kom van die gevaar nie, ek dit altyd sal onthou, was die daar wat ons kon gesitte gesels het, ek en my vriend Chris het aan jou ore gehang, soos wat jy daar stories vertel het, grapjes vertel het daar by die cricket, ons moet cricket kyk, maar nou sit ons daar en ons kyk vir oom Fanny daai tyd, wat grapjes vertel en stories vertel, en het was fantasties, dis net van my kant af om dit te sê, so ja. Yes. Dankie. En ek heb al laatst, ek is sien hierdie ouwens is bezig om die amper die selle ding te sê, maar Fanny, baie dankie dat jy die tyd gevat het om 'n bietjie saam met ons te chat. Jy is 'n inspirasie, nie net op die veld gewees nie, maar na vanaand is jy 'n inspirasie vir my as 'n mens, en ook as 'n ouer, want jy het my oor oopgemaak vanaand, en ek sien hier so ou Chris van der Poel sê, dankie Fanny, ons as ouers se oor is nou mooi oopgemaak. Dan namseks, ek weet nie eens wat dit beteken nie, maar obviously het jy nog baie myle op jou en jy gaan nog baie ander mense inspireer. Ek love jou energie, moet dit nooit opgee nie, jy bly nog steeds inspirasie vir ons en keep it up. En ek dink ek praat van die publiek af en allemaal, jy is nog steeds vir ons vinnig gevaar nie, whether het op een veld is of binnen in een saal waar jy saam met ons praat. Ek sal love om 'n bietjie golf saam met jou te speel, maar
Ek dink jy's 'n inspirasie in elke facet van jou lewe en jy inspireer ons as ander mense ook. So baie dankie man. Laaste, net 'n laaste gedagte vir my. Hierdie tyd wat ons nou ingang is 'n wonderlike tyd om so 'n bietjie 'n nabetragting te doen oor nie net ons finansies nie, nie net ons ekstra wat ons koop wat partykeer onnodig is nie, maar ons godsdienst ook in ons aan ons opvoeding van ons kinders wat ek gepraat het, hoe ons nader kan beweeg aan ons ouers en mense wat saak maak om ons en ook hoe om iemand dalk te help wat in nood is, wat ons in die aand dalk beter laat slaap ook in die aand. So daar is baie dinge om aan te dink. Ou hoef nie net in 'n ou se klein kokon te leef nie. Ou kan so 'n bietjie wyeer dink en kyk hoe effektief en wat se rol ons werklik in die lewe om ons speel. Is 'n goeie tyd en 'n maklike tyd om te doen maar daar's tyd. Yes. Awesome. Yes. Let's say ons tyd is verspreke. Ek wil net baie weer eens baie dankie sê dat jy saam met ons kon sit dit vanaand. Ek sien die mense sê hulle noem die beste onderhoud wat ons sover gedoen het mee. So dit is iets om huis toe te vat want hulle sê so hoe van was Fanie en ag ja, ek kan so baie goed hier lees, maar ek wil net vir jou baie dankie sê weer eens van myself en Chris dat jy ons vanaand hier kon saam met ons gesels het. Ons waardeer dit. Ja. Alle heiland seën. Groete. Daar's hy. Groete. Lekker aan. Dankie. Goed gaan hoor. Tada. Bye. Guys, that was vinnige Fanie de Villiers. Wat 'n praatjie was dit, Chris? He? Dude, what a legend. Weet jy wat? Ek kan nou verstaan hoekom jy vir my gesê het, dude, jy moet luister hierdie ou praat so lekker. En ek kan nou verstaan wat jy bedoel het. Ek hoorie. Ek weet ek's 'n brandewyn man, maar dis hoekom ek sê ek sal like om 'n game golf saam met hom te speel want ek dink ons kan baie lekker gesels daarom so golfveld. Kyk daarso, die taalgebruik van Kenneth is bietjie rof hierso, maar ek sal dit daarso sit, maar ja. dit was Kenneth 100% reg. Dit was julle ek het eers 'n doppie by my gehad nie want dit het eers deur my gedagte gegaan nie. Want om Nadine Mat te luister is so inspirerend en dis hoekom ek hom so gereeld gebruik toe ons by Standing Ovations was want ek weet wanneer hy praatjie by 'n corporate gee. Hy doen altyd die ekstra moeite. Ek vra hom nie eers daarvoor nie. Hy sê hy gaan cricketballe vat, hy gaan paaltjies vat van die dae, hy gaan 'n teken, hy gaan 'n rukkie tyd saam met die mense spandeer en ek kry oproepe na die volgende dag wat sê die man was fantasties. Ek onthou 2 jaar gelede het ek 3 jaar gelede het ek 'n corporate gehad in een of ander dorp daarso waar daar nie water is iewers. Put sonder gat, ja. Gat sonder put eerder. Wat hulle hom gebruik het by 'n golfdag en hy was hulle het so baie geniet, hulle het om die volgende golf corporate golfdag weer gebruik omdat hy so goed is en dit gebeur nie gereeld wat hulle dieselfde persoon twee keer gebruik het want jy het hom ons nou klaar gesien. So hoekom wil jy is die soos 'n movie. Hoekom wil jy dit weer sien? Maar daar's flikke, daar's mense, daar's dinge wat in die lewe uitstaan wat jy weer wil sien. Shawshank Redemption is seker een van die beste flieke op hierdie aarde. Ek het hom al seker 10 keer gesien. Fanie de Villiers, fantastiese mens en ek wil bly met hom praat. Al gaan hy dieselfde ding sê, is net jy soos ek gesê het, jy hang in sy ore en ek sien hierso sy lippe renier aan sy lippe. Hang in sy lippe, sorry, ek praat te veel met die souties in my lewe. But guys, luister, baie dankie van Chris en myself. Dit was 'n fantastiese onderhoud. We really enjoyed it. Sorry for the English speaking people. But you could hear and his voice tonality that it was a really good show. Yes. Tomorrow night we've got Kevin the Bandit, who is a magician. He is rated as South Africa's top pickpocket magician. Yes, so you can steal the bra off your chick. That's how awesome the bandit is. Yes. And I've seen it. I really have seen it personally where he can do silly things like that. He will do a couple of magic shows for magic tricks. Magic effects. So please, guys, remember to catch us tomorrow night. Same time, same place with myself, Chris, and with Chris and myself. Yeah. Chris, lekker. Dude, what an awesome night. En weet jy wat? Ek weet dit was altyd vinnige Fanie, maar nou in my lewe is dit nou awesome Fanie. En ek is baie bly ons het 'n kans gekry om saam met hom te chat. To all our SA bros out there, you guys look after yourselves. Stay safe. Stay in the house. Salute. Stay safe. And remember,
to click and subscribe here. Click and subscribe on not on that actual links because it doesn't work. I need to figure it out. Like our Facebook page, subscribe to our YouTube, and which one is there? There's Twitch and there's Twitter. Guys, we're trying to grow this channel. The more people watch, the bigger the channel gets, the more celebrities will get. So please, guys, let's do it. Thank you so much, guys. Have a wonderful night. Salute. Bye. Salute. Goodbye, everybody. From S.A. Bro.